Right reg, julle. Ek sien hier gaan bietjie stoutigheid in hierdie fabriek aan. Kom ons kyk wat doen Wilco Jones. Ek sien dit lyk soos 'n rook wat daar trek. Maar ek ruik niks nie. Ek dink hy pul iets wat bietjie nat is. Kom ons hoor by Wilco, wat maak hy? Right reg. Wilco, Wilco, wat maak jy? Ons volg nou hierdie houtsaagsels. Houtsaagsels. Ja. Ah, okay. Loop ter dood. Kyk net nou die wel Oei, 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 oei. Hierdie bak loop net bietjie tempo hier, maar Vang gou, gooi gou 'n hand hierso. Jo, jo. Jo, maar dis mooi pilletjies. Okay, so hier sê, wat is hierdie Maranti Fine? Okay, hier stukkies chips op. Pragtig, hè? Okay, dan maak hy 'n baie mooi pilletjie. Kom kyk daar. So hier het ons 'n saagsel nou. Okay, daai ander ene was bietjie grobber. Nou het ons 'n houtsaagsel. So die houtsaagseltjie gaan op. Stap hom gou heeltemal uit, Lukas. Sit daai sakkie een kant. Ah, sy. Kyk nou die mat. Ons het nou hier gepul. Okay, ons het nou daai gepul, ja. Gooi ek in die ander en dan gaan ons nou Het jy niks gestel nie? Rarig. Wow. Dis pretty amazing. Jo, jo, jo. Laat loop hom. Jesus, maar dis tempo hewig, hoor. Staar die bel. Vang ons 'n sample van hierdie. Hier is ons 'n bietjie. Wel, is te nat. Wag, ek wil wys hoe lyk dit as dit nat is. Wilco. Wie wat sal ek doen? Ek gaan nie vir julle sê wat ek vir Wilco gaan sê nie, maar daar het julle hom. Houtpilletjies. Ons gaan nou vir julle die fine wys. Right reg. Right julle, so wat ons nou gedoen het. Dit bly vogtig hier by ons. So ons het hom een keer deurgehardloop. So wat ons nou doen, ons jaag stoom af hierso. Sit aan die koelertjie voet. En ons sit die koelertjie aan en vang hom gou, dan bring jy van hom. Ja. O, lekker warm, daar's hy. So nou het ons van daai houtsaagsels het ons nou pilletjies gemaak en julle, dit is super mooi. Ek wil net gou hier wys hoe die vog hierso uitkom. Julle, hierdie is bietjie baie nat, maar ons is nie bang nie. Want ons het mos 'n pilmasjien wat werk. Right reg julle. Daar's hy. So ons wou die toetsie vry donderdag doen, bietjie vogtig gewees. So al wat ons doen, ons gooi hom nou 2 keer deur. Buitendien baie goedkoper as die droogproses en uitkom die mooiste pilletjies. Kyk daar. Right. Daar gaan hulle. Hierdie belt loop net bietjie tempo hewig. Nou lyk die straalpille minder. Moenie worry nie. Nog baie vog. En Lukas lyk gelukkig. Wilco, is jy gelukkig? Right, Wilco is gelukkig, dan's ek gelukkig. Right julle, daar sien julle hoe ons houtpilletjies maak. Selfde pilmasjien. Dinsmasjiene, moenie bang wees as jy die regte masjien het nie. Jy gaan hom nie breek nie. Jy kan probeer. Julle 'n wonderlike dag en gedra vir julle. Right, reg.